Hallo julle, vandag gaan ons lekker hartvormige kolwyntjies maak. Dit is baie eenvoudig. Al wat jy nodig het, is jou albaster, jou kolwyntjie, papier en jou mengsel. Al wat jy nou gaan doen, is jy vat jou papiertjie en jy sit dit in en dan vat jy jou albaster en dan sit jy dit tussen die papiertjie en die bakplaat. En vir ons laaste stap, voeg ons die mengsel by. Al wat ons nou doen, sit ons dit in die oond op 180 grade vir 15 minute. Ons het nou die kolwyntjies klaar versier en hier is die eindproduct.